Goeiedag kykers, vandag het ons die splinternuwe 2016 Mazda MX-5 met ons. Nou hierdie is een van die karre wat seker die meeste afwagting vir my geskep het. Ek kon nie wag om my hande op een te kry nie. So, Suid-Afrika is maar so 'n bietjie agter die tyd, maar uiteindelik het ons hom. Vir die hele dag, net vir onsself. En hierdie pad waarby ons nou is net absoluut ongelooflik. Wat hierdie kar uniek maak in terme van klein sportmotors, is hulle het gegaan vir die tradisionele Britse sportmotor uitleg. So, resep is nou al dieselfde van 1990 af. Engine voor, maar hulle het hom geskuif tot net mooi agter die voorwiele. So hy swaal vir mid-engine, maar voor mid-engine kar. Dan het jy 'n 6-spoed handrat in die middel. Agter het jy 'n limited slip diff wat die krag versplit tussen die twee agterwiele. En dit is 'n resep vir absolute wonderlike, pragtige bestuurs gebeurtenisse. Ja, so ek is baie opgewonde. Ons gaan nou vandag 'n bietjie ry so op hierdie mooi pad. Ons gaan die dorp vir julle wys hoe hy bestuur, bietjie met die dak oop, bietjie met die dak op, en vir julle 'n vinnige toer gee van die binneruim. Ons gaan die binneruim toer gaan baie vinnig wees sodat ons by die bestuur kan uitkom. Ja, so sy. Hierdie kar is soos 'n kokonnetjie van spoed waarin jy inklim. Kom ons maak die dak oop. Sy. Okay, so die MX-5 is definitief nie groot binne-in nie. Dis nie wat ek sal beskryf 'n ruim kar nie. Maar Mazda se ingenieurs het gegaan en gesê, maar jy weet, die mens het net soveel plek nodig binne 'n kar om gemaklik te kan wees en om te kan beweeg en die basiese verstellings en knoppies en so te gebruik. Hulle het letterlik vir jou net daai spasie gegee en dit gaan saam met die filosofie om die kar so klein en lig as moontlik te hou. So, as ek hier so sit, hou die stoel my baie lekker vas. Stuurwiel is 'n goeie plasing hier voor my. Ek het die rev counter of die toeremeter in die middel lekker groot. Jy kan hom nie miskyk nie. Terwyl jy bestuur is dit baie lekker om daai inligting so tot jou beskikking te hê. Dan wow. Onder. Okay. Daai is amper bietjie stupid, maar anyway. Het jy dit gesien? Dis so sy pa agter hom. Kom nog twee gekkes. Wys hulle gou. Cool. Die jeug van vandag. Okay. So waar was ek? Okay. Jy was by die stuurwiel Okay. wat reg voor jou is. Okay, so die stuurwiel is 'n goeie grootte. Ek hou daarvan dat hulle hom nie te dik gemaak het nie. Hy sit net lekker in jou hande. En hierdie aluminium wat hulle hier so insetsels wat hulle ingesit lyk baie netjies. Die pedale is ook goed geplaas. Al wat 'n bietjie sleg is dat die petrolpedaal op so 'n manier gesit is dat jy nie kan heel en toe nie. So as jy afraai dan moet jy maar die petrol net so elke nou en dan 'n blip gee met jou voet, maar jy kan nie rem terwyl jy dit doen nie. So dis tegniek om aan gewoond te raak. Verder die sitposisie. As jy jou arm hier rus, dan is die radhefboom reg hier by jou hand. Addisioneel tot die stuurwielverstelling het jy ook hier so jou volumebeheer en jou navigasie knoppies vir alles wat jy op die skerm wil doen. Nou, dis 'n baie lekker skerm, hy's ook 'n streelpaneel. Verder het jy hierso twee cupholders wat presies daar sit, so as jy dan sien jy net coke vlieg oral, so wees maar net versigtig as jy so 'n kar koop en wel McDonald's drive-thru toe gaan. Agter het jy nog 'n cubby holder gat hierso. Dis actually die grootste stoorspasie in hierdie kar, want soos jy so oplet, het jy glad nie hier 'n gewone cubby hol soos in 'n tradisionele kar nie. Hier agter het jy wel daai plek en hy kan sluit. So dis nog oulik dat niemand enigiets uitsteel as jy hom sou los met die dakkie oop nie. Verder het jy hierso ook 'n gaatjie. Dis net groot genoeg vir 'n donkerbril om in te pas. So mense se beursie pas ook maskaars nie daarin nie. So die kar het so 'n klein geheime knoppietjie hier onder om hierdie kattebakke oopmaak of jy gebruik jou sleutel. Nou, net om vir julle te illustreer wat die grootte min of meer van die boot is. Hierso is 'n klompie van die goed wat ons gebruik om die shoot mee af te neem. Kyk hierdie ding. Hy gaan so min of meer hy kan nou aanpas. Nog 'n kamera sakkie. En daar so. Dan nog twee random sakkies. Kom daar. En 'n tripod en dis nou net minus die kamera wat nog op daai is en sy sak. Maar dit
alles kom basies hier in. En as jy mooi kyk, kan jy sien dat daar nog steeds 'n klein bietjie spasie oor is. So dis actually not bad nie. Vinnig, baie vinnig. Nou interessant, as jy nou om 'n draai gaan, hier kom ons nou by lekker Arnold draai. As kyk net nou karre aankom nie. Nou soos ons nou hier omgaan, ek gaan nou redelik vinnig hom in. Grip, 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 mooi grip en dan versnel. Oh. Nou soos julle kon sien, op die uitgaan van daai draai, toe hy nou lekker op, weet die G-forces is nou opgebou en alles. As jy net vinniger die draai uit versnel, dan het hy net so wikkel van die gat en dit gee soveel satisfaksie. Dit voel hy roteer so om jou middel. Jy sit meer na die agterkant van die kar. Jy's nie reg in die middel, jy sit al van die agterkant. So jy is baie in voeling met wat die agterwiele doen en of hulle genoeg traksie het of nie. Nou mens moet besef, natuurlik met hierdie sagte dakkie, jy het 'n bietjie van 'n blinde kol. As jy nou oor jou skouer kyk, daarso is 'n massiewe blinde kol en dieselfde aan daai kant. Maar hy het gelukkig daarom as jy parkeer, het hy park assist, so jy het beepertjies piep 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 piep. 15 jy kan maar gaan. Okay, kom ons gooi. Okay. Wat wonderlik is van hierdie engine is hy ongelooflike lekker wrinkrag. Soos ons is nou in 4de rad en as ek hom nou net so trap, so daai is glad nie plat nie, maar daai is plat en dit is taamlik vinnig. Ek het totaal hierdie kar se spoed, se rou spoed geonderskat. Ek kon nou 'n bietjie windlawaai daaroor, toe ons nou so hier by 90 kom. Sy suspensie dis nie sag nie, ek sal sy suspensie beskryf as medium. Dis 'n medium suspensie. Hy's ferm, maar hy's definitief nie hard nie en hy's ook nie sag nie. So hy's ferm, maar wat lekker van hom is as jy oor spoed hobbels en sulke tipe goed begin gaan, dan absorbeer hy die hobbel so ongelooflik lekker. Dis so daar is eintlik 'n gevoel van satisfaksie om oor spoed hobbel te ry, want jy het verwag jy soos en dan okay. That was actually nice. Soos genuinely nice. Een ding wat ek nog vir julle moet wys is, sien julle hierdie stuk lappie agter het losgekom. Dis nou nie eintlik baie goeie testament tot kwaliteit nie, maar behalwe vir daai ding is daar niks in hierdie kar waarna ek al gevat het wat vir my goedkoop voel nie. Daar's niks wat vir my voel nie pas in die prysklas van hierdie kar nie. En daar's niks wat vir my esteties nie lyk of dit baie aandag gekry het om op die ou end op te eindig met waar dit is nie. So ek is nou baie beïndruk met die binneruim van hierdie kar. Nou check nou net hoe maklik is hierdie. Kyk, daar gaan die kamera hier nou sak. Nou, alright. En skielik is ons besig om die Correns Bay pragtige natuur in te neem en net uit te chill asof dit vakansie is. Nie net is die nuwe MX-5 fantasties om na te kyk nie, maar dit is groot pret op 'n kronkelrige pad en boonop meer as vinnig genoeg in 'n reguit lyn. Die enigste negatiefs wat ek kan noem is die afwesigheid van 'n tradisionele cubby-holder voor die passasier, asook die verlies van stoorspasies in die deure. Ongelukkig maak jy groot stoorspasie tussen die sitplekke nie daarvoor op nie, aangesien 'n mens nie by dit kan bykom terwyl jy bestuur nie. Die MX-5 is nie pretensieus nie. Dit hou niks voor wat dit nie is nie. Maar laat ek jou vertel, jy kan maar jou verwagtinge hoog stel voor jy in een klim en dit bestuur. Dit bied genotvolle, ongekompliseerde bestuurspret in 'n pakkie wat betroubaar en gemaklik en prakties genoeg is om elke dag te gebruik. Hierdie kar is net plain fantasties.